Goeiedag. Wat 'n voorreg om saam te kan dink oor die Here se woord, ook oor hoe gebeur in ons lewens en vir 'n oomblik 'n stadiger naar 'n stadiger rad oor te skakel. Ons het begin vir gister om te gesels by 'n belewenis en ek wil so 'n bietjie in hierdie week 'n paar oomblikke flitse deel van wat ook by daardie geleentheid saam met ons en tussen ons en ook in my persoonlik gebeur het. Hierdie bekende woorde, of nie bekende woorde nie, dit word amper die tema op 'n manier vir wat ons op 'n manier in hierdie week gaan gesels, die woorde wat by my vasgehaak het: moenie bekommer nie, jy kan nie verdwaal nie. Nie sal of amper die onmoontlikheid om te verdwaal. En tussenin ons beweeg is daar 'n moment, dit is in teen 'n stroom in 'n semi-bewoude gebied, as mens dit so kan stel, waar daar hierdie standbeeld is van 'n reuse hand, wat na oop, na so uit sement uitgekap is of gegiet is, wat so oop lê. En dan is jy in die natuur met bome rondom jou in die natuur in stilte. En met die opdrag om te bid en die Here se aangesig te soek. En in my gedagtes, dit het ek eers later teen die einde van die dag besef. So het die klomp goed met my gebeur en ek weet nie, ek het dit beleef, maar niks het vasgehaak nie. En eintlik aan die einde van my refleksie het hierdie wonderlike goed na vore gekom. Hierdie oop hand lê voor my en ek onthou die woorde, jy kan nie verdwaal nie. En ek vat hierdie hand van my en ek tel, hy kan amper 30 keer in hierdie sementhand pas. By hierdie is 'n afbeelding daar waar Jesus sy disippels se voete was en dit is op 'n manier kom die gedagte na my toe: sit jou hand in my hand. Maak soos ek maak, was ook mense se voete. In die eerste ronde, maar 'n dieper refleksie: sit my hand in jou hand. Jy kan nie verdwaal nie. Nou is hierdie handjie van my 30 keer in daardie hand pas, is daar nie 'n manier dat dit kan verdwaal nie. En dit tref my. Die Here is hier en ek lees vandag saam met jou hierdie Psalm 31 vers 6 wat ons al so baie, ek weet dat ons het al so baie hierby stil gestaan, maar is so 'n wonderlike gedeelte. Net hierdie vers 6: in die hande gee ek my lewe oor. Want Here, troue God, U het my vrygemaak. Hierdie klein, nietige handjie van my sit ek in die Almagtige, die Allerhoogste se hand. Ek kan nie verdwaal nie. Ek gee my lewe oor, my lewe kan nie verdwaal nie. Daar's nie 'n manier dat ek kan ontspoor nie. Miskien wil jy vir jouself die vraag vra, op watter manier kan ek my hand in die Here se hand plaas? Waar is die dinge wat ek my lewe kan oorgee, my hand in sy hand kan plaas, hom kan vertrou en nie verbeter in my eie lewe vas te klem nie? Kom ons plaas ons hand in sy hand. Jy kan nie verdwaal nie. Wonderlike Here, al wat ons wil bid is, in die hande gee ons ons lewens oor, want Here, troue God, U het ons vrygemaak. Amen. Seën, genade en voorspoed vir jou. Mooi bly.